Morgen, zie. Morgen, pa. Ons lees al bij Prediker. Oké, maak zo. Maar pa, ek denk nou daaraan. Hoekom lees ons eindelijk die Bijbel? Nou, hoe vraag je nou vir my so? Ek dink, jy weet wat, hier buitenkant lê 'n sak. Ja. Kom ons maak 'n les hiervan. Gaan vat die sak en gaan maak hom gou vir my vol water. Ek weet nie of dit gaan werk nie, maar ek sal probeer. Is reg. Hierdie ene, pa. Okay. Hoekom word die sak dan nie vol nie? Ach nee man, hierdie is net tydmors. Hierdie is regtig net tydmors. Hy wil net nie vol word nie. Nee, nou is ek sommer moedeloos. Maar pa, dit wil nie werk nie. Die water het heel die sak uitgeloop. Is dit tyd mors? Dit is reg, Emil. Maar het jy gesien dat die water wat uitloop uit die sak, was vuil water? Huh? En nou is die sak weer mooi skoon. Ek nie daan gedinkie. Baie dankie aan Emil en oom Neil wat so mooi vir ons uitgebeeld het dat wanneer ons die Bybel begin lees, dat daar iets spesiaal met ons gebeur. Nou, ons kan soms wonder, hoekom moet ons die Bybel lees? Hoekom moet ek na verhale en stories wat in blaaie opgeteken het van honderde jare of duisende jare gelede, hoekom moet ek het nou lees? Wat maak het so spesiaal? En wat het so spesiaal maak, is die een wat het daar neergesit, die een wat die woord geïnspireer het, dit is 'n lewendige wese. God is lewendig en omdat hy lewe, lewe die verhale. En wanneer daai woorde in my lewe inkom, begin dit om my lewe te verander. Amper soos die water, nê, wat deur daai sak gegaan het en hoe meer en hoe meer die water deur daai sak gaan, word daai sak skoon. Hy word skoon gemaak deur die water. Nou die Bybel het presies dieselfde funksies. Die woorde, omdat dit 'n lewendige God is, wat daai woorde daar neergesit het vir ons om te gebruik en omdat hy vandag nog lewe, wanneer ek daar nog kyk en lees en toepas in my lewe, dan is dit soos water wat my lewe kom skoon maak van binne af. En dan kan mense sien dat my lewe is heeltemal anders. God lewe en daarom is sy woord 'n lewendige woord. En omdat sy woord lewendig is, kan ons dit in ons lewe toepas vandag en ons lewens sal verander. My uitdaging hierdie week vir julle is, moenie ophou om Bybel te lees nie. Ek weet, dit is soms moeilik om Bybel te lees, soms is ons moeg, miskien het ons klomp ander goeders wat ons moet doen en wat ons besig hou en ons kom net laat by die huis en dit is rof.
Maar mijn uitdaging is dat ons niet zal vergeet dat die levendige God in die woorden vastgevangen is. En dat wanneer ons dit leef, dan in lees, dan komt die levendige God en hy verander ons leven. Tot ziens.